Goeiedag liewe vriende, ek groet u in die wonderbare naam van ons koning Jesus. En vandag wil ek met u 'n gedagte deel, totale oorgawe benodig. Soms voel 'n predikant soos die rots wat vir die klippe preek. Daar kom geen beweging aan enige kant nie. En vandag moet ek dit ook erken, want ek is net so skuldig soos ander as dit kom by 'n volle oorgawe aan die Here. Ek het al talle kere in plaas daarvan om op die Here te vertrou gesê dat ek self 'n plan sal maak. Ons gebruik mos gereeld die uitdrukking in Afrikaans, 'n boer maak 'n plan en dan probeer ons in ons eie planne maak. Dit is hartseer dat baie gelowiges dit ook doen. In sommige gevalle haal ons selfs halwe skrifte aan, ons halwe teksverse aan, ons haal nie die hele teksvers aan nie en ons blaas ons eie egos op om onsself te regverdig. Ons sal dikwels sê, ek is meer as oorwinnaar of ek is tot alles in staat, maar die res van die vers wat God verheerlik, kom ons nie by uit nie. Dit gee ons 'n valse gevoel van sekuriteit en dit kom baie keer uit valse lering met dinge wat ons mee te doen gekry het. As ons deur die Bybel blaai, sal ons besef dat daar reëse is wat ons nie kan verslaan nie. Saul en die krygsmanne van Israel het bymekaar gekom en laar opgeslaan by die dal van Ela, waar hulle teen die Filistyne te staan gekom het. Gaan lees maar 1 Samuel 17. Hier het Goliat die Filistyn vir Saul en Israel uitgedaag. En ons lees dat Dawid hierdie uitnodiging aanvaar het, maar dat Saul vreesbevange was. Hy kon nie hierdie oorwinning behaal nie. Dawid het vir die moedelose en byna verslaane Saul gesê in 1 Samuel 17:36, "U dienaar het die leeu sowel as die beer doodgeslaan, en met hierdie onbesnede Filistyn sal dit gaan net soos met een van hulle, omdat hy die slagordes van die lewende God uitgedaag het." Maar Dawid het nie daar gestop nie. Hy het nie gesê, ek is tot alles in staat, of ek is meer as oorwinnaar nie, of gedink dat hy Goliat in eie krag sou verslaan nie. Dawid het uitgeroep in vers 45 van 1 Samuel 17, "Jy kom na my met 'n swaard en met 'n spies en met 'n lans, maar ek kom na jou in die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het." Dit het gelyk asof Dawid Filippense 4 vers 13 en Romeine 8 vers 37 geken het nog voordat hulle geskryf is deur Paulus. Hy het geweet dat hy op sy eie sal misluk, maar in die naam van die Here sal hy die vyand kan verslaan. Wat ons vandag moet besef, is dat ons niks kan doen sonder Jesus Christus, ons verlosser nie. Johannes 15 vers 5 sê, "Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie." Ons moet ook in ag neem dat ons vermoë om die vyand te verslaan te danke is aan Christus wat ons krag gee. Wanneer dit voel of die reëse tou staan om jou te vernietig, kan ons net meer as oorwinnaars wees deur die Here wat ons eerste lief gehad het, Romeine 8:37. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Ek wil dit weer beklemtoon. Geen mate van geloof in onsself, selfvertroue, positiewe denke of positiewe woorde kan 'n oorwinning waarborg nie. Die enigste manier om die oorwinning te behaal is deur ons vertroue in God te plaas en deur hom toe te laat om ons te bemagtig, toe te rus en te lei tot die oorwinning. Die enigste manier om oorwinning deur Christus te verkry is deur 'n volkome oorgawe in en deur hom. Ons moet in die wynstok
ingeënt wees, want die loot kan nie vrugte dra as hy nie geënt is, of nie heeltemal aan die Here oorgegee is nie. Net soos Paulus moet ons heeltemal oorgee. Paulus het gesê in Galasiërs 2 vers 20, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof en die Seun van God, wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. As ons onsself aan die Here oorgee, sal ons ook kan sê, soos Psalm 118 vers 6, die Here is vir my, ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Of Romeine 8 vers 31, wat sal ons dan sê van hierdie dinge? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Here, ek gee oor, help my om oor te gee en volkome op U te vertrou. Mag die Here U seën. Ek groet U tot volgende keer. Totsiens.